Ons het hierdie week gekyk na Johannes 2 vers 13 tot vers 25. En as 'n mens kyk na hierdie gedeelte, dan raak ons baie maklik vasgevang in die woede van Jesus in hierdie gedeelte. Maar as ons eintlik kyk na wat hier gebeur, sien ons dat Jesus die ontmoetingsplek met God is. Dit wat mense dit maak, al die geraas wat tussenin kom, en soos wat ons ook geraas het, wat maak dat ons nie God ervaar nie, het hulle op 'n fisiese manier daar ervaar. Wat is die goed wat in die pad kom van jou verhouding met God? Wat se geraas is daar tussenin? Wat se dinge neem ons vanselfsprekend? Op watter maniere of op watter plekke ervaar jy God die beste en die maklikste? Mag jy in hierdie week juis op daardie fokus. Juis op die plekke waar dit vir jou maklik is om God te ontmoet. Mag jy verras en oorweldig word deur God se teenwoordigheid. En mag hierdie jaar vir jou 'n besonderse een wees waarin jy God ontmoet. Mooi week vir jou verder. Totsiens. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.